Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd hier in Heilige Week, waar ons kyk na die woorde van die kruis en besonder Jesus se woorde op die kruis. Vandag se in Matteus 27 vers 46, baie intieme woorde van Jesus. Dit sê, van 12 uur af het daar oor die hele land donker geword tot 3 uur die middag, 3 ure duisternis. Teen 3 uur het Jesus hard uitgeskree, Eli, Eli, lema sabachthani, wat beteken, my God, waarom het U my verlaat? Daar's baie woorde al hieroor geskryf en baie teoloë en ek self worstel met, hoe kan die Godheid homself verlaat? Jesus is God. So as hy sê, my God, hoe kon U my verlaat? Hy kan nie homself verlaat nie, waar Jesus is God, want die Godheid is Jesus. Nee? Maar het wys iets net van sy menslikheid. Hy worstel die fights wat ek en jy fight. Nou, vir interessantheid, Dawid het hierdie woorde geskryf, Psalm 22, paar duisend jaar terug het Dawid in Psalm 22 geskryf, my God, waarom het U my verlaat? En as jy die hele Psalm 22 lees, dan kom jy agter, dis hierdie menslike psalm, hierdie elke dag se stryd waardeur ek en jy gaan. Hierdie vraag, maar waarom, hoekom en hoe en waar's U Here en hoekom vat dit so lank en hoekom is dit so moeilik en hoekom vat dit soveel geloof? Dis hierdie menslike psalm. En ek dink persoonlik, God het nie Jesus verlaat nie, want 'n paar sinne verder dan sê Jesus, Vader, in U hande gee ek nou my gees op. En dan was hy dadelik weer in kontak met God om sy gees op te gee. So ek dink hierdie was om vir my en jou iets van die menslikheid van Jesus te wys. Net hy was mens wat gelei het, geworstel het, seer gekry het. Dit was soos die tuin van Getsemane, wat hy gesê het, Here, hierdie stryd waardeur ek gaan. Dis 'n uitnodiging vir jou en my om te besef, Jesus gaan deur goed waardeur ek en jy ook gaan. En ons kan met hom praat en ons kan by hom leer hoe om dit te hanteer. Ek gaan daaroor praat met jou dat iewers nog gaan ek daaroor preek, dat die kruis is nie net 'n oorwinningspad nie, maar is ook vir ons 'n voorbeeld van hoe om ons kruis te dra. En dis 'n pad van alleen wees en 'n pad van swaar kry en 'n pad van God, waar is U? Dis net gevoelens. Dalk voel jy vandag so, dalk voel jy vir 'n tyd lank al so, dalk is dit jou struggle, Here, waar is U? Ek wil vir jou sê, gaan lees Psalm 22 en bemoedig jouself, dat God se manne, Jesus self het al so gevoel, maar nie daar gebly nie. Uit daai gevoel uitgekom en hulle lewe oorgegee en gesê, God, in U hande gee ek nou my gees oor. Vat hoop, ander mense het ook al so gevoel en daaruit gekom. Jy hoef nie daar te bly nie. Kom ek bid dit vir jou. Hemelse Vader, dankie vir Jesus se menslikheid aan die kruis. Ons almal se stryd, ons almal se worstel. Ons almal gaan deur, dra op jou kruis, dra jou kruis en volg Jesus. En in daai tye voel ons alleen, ons voel verwerp. Ons voel dit vat langer, dis seerder. En ons vra hierdie vraag, Here, hoekom? Hoe erg, hoe lank? Ek bid vir elke mens nou wat deur 'n stryd gaan, deur 'n siekte gaan, deur 'n skeiding gaan, deur 'n verhouding, deur 'n werkskrisis gaan, wat vra hoe lank nog, hoe erg nog? Here, dat U sal bemoedig, dat die kruis ons sal bemoedig, dat dit gaan ook verby. En daar is oorwinning en ons kom aan die ander kant uit. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.